Here, mag ons in hierdie paar oomblikke van stilte, so aan die begin van die week, iets van die hierwees beleef. Mag ons diep in ons harte ervaar dat U teenwoordig is in die fynste detail van ons stories. Ook in ons sekerheid, in die vrae, in die angs, in die siek, in die goed, in die vreugde, in die blydskap. Mag ons ook so in die besonder aanraak vanoggend as ons met woord probeer iets verstaan van ons eie lewe en wat U van ons vra. Dat ons mag huis toe gaan in die nuwe week met inspirasie en met hoop. Here, ons weet elke keer as ons so in die teenwoordigheid inkom, dan nooi U ons uit om ons lewens neer te sit voor U. Dat U kan meer word. Vanoggend probeer ons weer. Elkeen van ons eerlik op ons eie manier. Kom sit ons lewens voor U neer. Mag U meer word en mag U liefde en U gesig al meer duidelik word in ons. Meer van U. Meer van U. Amen. Ons het in die laaste paar weke deur Lenttyd met die oploop tot Paasfees gekom by 'n tyd in ons geloofskalender of in die kerk wat ons noem die opstandingstyd. Wat aangebreek het laas Sondag waar ons die opstanding van Jesus uit die graf uit herdenk. En dis 'n tyd wanneer gelowiges in kerke en persoonlike lewens die historiese gebeure herdenk rondom die opstanding van Jesus. En dan daarmee saam bietjie verder in die toekoms inkyk. Ek weet Johnny het ook die naweek wat verby was die voorreg gehad om een van ons lidmate te groet by 'n roudiens en ook die teks gebruik om te sê op grond van Jesus se opstanding is ons opstanding 'n realiteit. So die opstandingstyd is soos hierdie persoon wat so amper uit hierdie wêreld uit in die ander wêreld inkyk waar ons mekaar herinner en sê onthou hier se wêreld hierna. Dis een moment van die opstanding. Dis 'n belangrike moment in hierdie tyd waar ons mekaar moet praat. Maar ek sou graag vanoggend na nog 'n moment wou kyk. As ons sê die opstandingstyd. Behalwe dat dit 'n tyd is waar ons histories na die lewe en die opstanding van Jesus kyk, dink ek bring die opstanding van Jesus ons by die hoogtepunt van Jesus se hele storie. Dat die opstanding meer sê as net 'n geskiedkundige gebeurtenis van Jesus het gelewe, hy het gesterwe, hy het opgestaan, hy het opgevaar na die hemel. Dis eintlik 'n ontknoping van die hele Jesus verhaal en die skrywers en die vertellings beeld dit vir ons uit. Die opstanding is die realisering, die uitbeelding, die uitroepteken van Jesus se hele storie. Want Jesus se hele lewe hier op aarde wat hy gedoen het, was in wese 'n opstandingsstorie. Dit wat Jesus op aarde kom doen het, was 'n opstandingsstorie. En die opstanding aan die einde van sy lewe beklemtoon eintlik net dit. Om te sê, dit sê maar net, dit wat ek my hele lewe gedoen het, gaan hieroor. Dit was 'n opstandingsstorie. En wat ek daarmee bedoel is, wat Jesus in sy lewe gedoen het, was om gereeld mense uit die dood op te wek. Fisiese dood, daar's 'n paar vertellings, maar geestelike dood. Waar hy gereeld op plekke mense uitnooi om te groei vanuit die ervaring dat God hier is en vir hulle lief is, het hy in mense se lewens ingekom en gesê, jy kan nie bly wie jy is nie. Jy kan nie op die plek bly waar jy is nie. Jy kan nie in die doodloopstraat bly waar jy is nie. Jy kan nie in die seer bly waar jy is nie. Daar's 'n nuwe manier, 'n nuwe plek, 'n nuwe dimensie om vanuit te leef. En hierdie moment is eintlik weggesteek in die hele evangeliese verhaal van Jesus. En die skrywers weet dit. En of jy nou Matteus, Markus, Lukas, Johannes lees, die skrywer skryf die verhaal so. En daar's baie voorbeelde vanoggend, net een byvoorbeeld, ek sal twee noem. Die storie van Matteus, leef hierdie tollenaar.
Ons ontmoet vir Matteus, wat op daai stadium nog leefie is, by 'n tolhek waar hy sit en op 'n oneerlike manier geld verdien. Jesus kom sy lewe in, hy het 'n gesprek met hom, sy hart verander, hy het 'n ontmoeting met God, en dan sê die skrywer vir ons, dan staan Leefi op en hy volg Jesus. Nou die Griekse woord vir opstaan wat daar gebruik word, is nie die woord wat mense gebruik wanneer iemand van 'n stoel af opstaan nie, maar dis die woord wat hulle gebruik wanneer iemand uit die dood uit opgewek word. Met ander woorde, die skrywer sê vir ons, die ontmoeting wat Leefi met Jesus het, laat hom opstaan in 'n nuwe werklikheid en so 'n manier dat sy naam verander. Daarna sy Matteus. So Jesus gaan in mense se lewens in en nooi hulle uit om gereeld op nuwe plekke te begin leef. Die storie van Saulus wat later Paulus word. Saulus se ontmoeting met Jesus in 'n visioen, 'n droom, hy word blind. Hulle stuur hom iewers heen en dan begin hy sien, dan staan hy op en die skrywer gebruik dieselfde woorde. Saulus staan op in 'n nuwe werklikheid en dan staan hy bekend as Paulus. Met ander woorde, die hele opstandingsverhaal van Jesus is 'n beklemtoning van dit wat hy hier op aarde gedoen het. Om vir mense te sê, God se liefde nooi jou uit om te bly groei, te bly verdiep, om vanuit 'n nuwe realiteit te leef. En dit sluit aan by die Ou Testament se storie. Of jy nou in Genesis lees, of in Levitikus lees, of aan die einde in Maleagi lees, die Ou Testament is 'n opstandingsstorie. As iemand ooit vir jou vra, waaroor gaan die Nuwe Testament? Jy sê, dis 'n opstandingsstorie. Dis mense wat gereeld op nuwe plekke, in nuwe identiteite begin leef. Of wat Abraham en Sara is, wat opstaan en 'n droom wat hulle nie sien, wat God wil gee, leef, en aan die einde van die storie, Abraham en Sara hier is, dis 'n opstandingsstorie. Of wat Jakob is, wat oneerlik is, op reis gaan, met God worstel, met God stoei, 'n oggend wakker word met 'n nuwe mens, en God sê vir hom, jy's nie meer Jakob nie, jy's nou Israel. En daar's baie sulke stories. Dis die storie van God se liefde, wat mense daaraan herinner, dat ons op gereeld op nuwe plekke moet leef. So vir die inleiding vanoggend, wat ek wil hê julle moet hoor is, met die opstandingtyd van Christus, is dit vir alle tyd, wanneer die kerk en gelowiges mekaar moet sê, onthou dat God se teenwoordigheid in ons lewe, ons gereeld uitnooi, om op nuwe plekke te leef. Nie net dit nie, dat God se liefde en God se teenwoordigheid nie net ons uitnooi nie, maar ons gereeld na 'n nuwe plek toe neem. Dis waarmee God besig is in jou lewe, ek weet nie of jy dit weet nie. God is besig om jou te transformeer en jou te verander, en jou na 'n nuwe plek toe te neem. Vanuit 'n ou lewe na 'n nuwe lewe, uit doodloopstrate, uit seer. So die uitdaging in hierdie tyd is, om in hierdie tyd veral oop te wees. Vir elkeen van ons anderste, op 'n manier oor te gee. Jou lewe neer te sit. Gereeld wakker te word en te sê, Here, laat U doen met my gebeur. Neem U my waar U wil ek moet wees. Skryf U opstandingsstorie met my. Dat ons lewensstorie aan die einde van ons lewe is eintlik 'n opstandingsstorie. Nie dat ons dood is en nou hemel toe gaan nie, maar hopelik kan jy die storie vertel van toe ek 15 jaar oud was en toe ek 30 jaar oud was, maar nou op 65, as ek na my lewe kyk, sien ek 'n opstandingsstorie. As ek kyk nou hoe ek in my huwelik was toe en hoe ek in my huwelik nou is, en my verhouding met my kinders en hoe ek nou is, ek dank die Here, dis 'n opstandingsstorie. En dink mooi, julle ken sulke stories. Baie van julle het self so 'n storie. Baie van julle se ouers het so 'n storie. Mense naby julle. As jy terugdink aan waar daardie persoon geleef het, sê, ek kan nie glo dis wat God in die lewe met daardie persoon gedoen het nie. Geloof is 'n opstandingsstorie. En die impak daarvan is op elkeen van ons individueel. Vanoggend wil ek op 'n ander manier daarna kyk. Dat dit ook veronderstel is om 'n gemeente se karakter te vorm. En vir ons besoekers vra ek vanoggend, wees geduldig met my as ek met ons gemeente praat. Ek dink dit is belangrik dat ons ook oor ons identiteit praat. Dat die feit dat geloof 'n opstandingsstorie is, met iets maak oor die karakter en wie ons is. Want ons gaan in hierdie tyd baie vir mekaar sê, dat die kerk is nie die gebou nie, maar is mense, en ons verwys na onsself as die opgestane liggaam van Christus. Dis die taal wat die Bybel gebruik.
dat nadat Jesus na die hemel opvaar, sê hy vir die mense, julle is my liggaam op aarde, maar my opgestane liggaam. Met ander woorde, julle is 'n groep mense wat hierdie droom van opstanding en nuwe lewe moet leef. So dis die identiteit en die karakter van die gemeente. En ek wil vanoggend 'n paar gedagtes daaroor met julle deel en kyk wat dit met ons doen. En in die besonder vanoggend dan uit die boek Filemon. Nou ek het 'n paar weke terug uit die boek Filemon uit 'n paar gedagtes met julle gedeel. Ek gaan nie vanoggend so in detail by die storie en die storie agter die storie uitkom nie, so gaan luister gerus op YouTube as julle daarna op soek is. Maar hierdie teks het my aangegryp en ek het dit bly lees tot nou toe en ek dink dit gee vir ons 'n goeie leidraad van wat die opstanding met ons wil doen in die gemeente. So die boek Filemon is baie kort, 25 versies. Ek dink dit is een van die boeke wat die minste gelees word in die Bybel naas Levitikus, die wetboek. Hy is so tussen Titus en Hebreërs. As jy baie vinnig blaai jy hom mis, want hy's net 2 bladsye lank. So hier op bladsy 286, 287 sal jy dit kry. Maar wat hierdie brief so aangrypend maak is dat dit tot op hede die oudste Christelike geskrif is wat ons het. Ouer as die evangelies. Ouer as die eerste stories van Jesus. En hierdie brief kom uit 'n tyd voor die kerk nog kerk was, met geboue en dominees en ouderlinge, soos Paulus daaroor praat. Hierdie brief kom uit 'n tyd toe gemeentes maar mense was wat in huise bymekaar gekom het, toe die geloof maar iets soos 20 of 30 jaar oud was. So hierdie teks gee regtig vir ons so 'n stukkie insig, 'n venster om te kyk na hoe die eerste gelowiges geleef het en hoe hulle ook dit beleef het. Ek gaan die hele brief lees, af en toe 'n opmerking maak en dan 'n paar lyne trek na wat ek dink hierdie brief vir ons wil sê. So Paulus is die skrywer van die brief. Nou die van julle wat nie Paulus ken nie, hy was iemand wat briewe geskryf het vir gelowiges in 'n klomp dorpe. En sy droom was om die kerk te vestig wat ons ken in Klein-Asië, 'n klomp dorpies. So hy het van dorp tot dorp gegaan, 'n gemeente gestig, iemand gesoek wat 'n leier is en gesê, as ek nie hier is nie, gaan ek vir jou briewe skryf en die briewe sal jou help om te preek, help om te verstaan en julle help om gemeente te wees. En op hierdie reise is Paulus dan gevang en hy's in die tronk gegooi en dan skryf hy 'n klomp briewe uit die tronk uit om vir hierdie gemeentes te sê, ek kan nie self by julle kom preek nie. Daar is nie ander dominee wat ek kan stuur nie, so ek stuur 'n briefie. En hooplik sal hierdie briefie julle help om dan sin te maak van julle geloof. En 'n klomp van die Nuwe Testament briewe dan is sulke briewe. Die oudste een is Filemon. So op hierdie plek is Paulus in die tronk en hy skryf 'n brief vir 'n gelowige man met die naam Filemon wat bly in 'n groot stad met die naam Kolosse. Kolosse is soos Sandton of Rosebank van vandag. Dit was die besigheidsentrum van die Romeinse ryk. Die rykstes van die rykstes het daar gebly. En daarom is die ontvanger van hierdie brief, Filemon, nie iemand wat arm is of agterlik is of in 'n klein huisie bly nie. Hy het 10 in 'n groot stuk grond, 'n paleis van 'n huis, baie slawe wat vir hom werk en 'n baie gegoede persoon aan wie Paulus dan hierdie brief skryf. Die brief gaan so: van Paulus, 'n gevangene ter wille van Jesus en van ons broer Timoteus. Aan Filemon, ons vriend en medewerker, en aan ons suster Afia en Agrippus, ons medestryders, en aan die gemeente wat gereeld in jou huis bymekaar kom. Sien, dis die kerk voor instansies, voordat daar kerkgeboue was. Hulle kom in sy huis bymekaar. En dan sê Paulus: genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Elke keer as ek bid, dink ek aan jou en dank ek my God, omdat ek hoor van die liefde en trou wat jy aan die Here Jesus en aan al die gelowiges bewys. My bede is dat die gemeenskap wat jy deur die geloof met ons het, jou 'n dieper insig sal gee in al die goeie dinge wat ons vir Christus kan doen. Jou liefde, Filemon, het vir my groot vreugde en bemoediging gebring, omdat jy, my broer, die harte van gelowiges verkoop het. Nou die direkte vertaling
uit die Grieks uit is eerder iets soos: Philemon, jou liefde inspireer my, want dit was so sterk dat jy die ingewande van mense verfris het. En die beeld wat hy gebruik is water wat vir iemand gegee word van 'n woestynreis afkom. So hy sê, Philemon, jou teenwoordigheid in Kolosse is so ongelooflik. Dit is soos vars water, dit verfris mense se ingewande. Ek dink dit is 'n ongelooflike getuienis vir iemand wat 'n gelowige is, nê. Dink dit as iemand van jou lewe kan sê, jy is so 'n ongelooflike persoon, jou liefde en jou menswees verfris die siel of die ingewande van mense. Ek dink dit is 'n mooi getuienis van Philemon. Maar dan sê Paulus, daarom, en eintlik in Afrikaans, maar, die Griekse woord dio. Nou ek het daai week gesê dat ek oor gepreek het, dat dis die woordjie wat Elisma gebruik, wanneer ek vir iets sê, en sy sal sê, ek hoor jou, maar. Dan weet ek, na daai maar, moet ek baie mooi luister. Want dit wat nou kom is ongelooflik belangrik. So Paulus sê, Philemon, jy doen goed. Jou liefde is 'n ongelooflike inspirasie. Maar, al het ek in Christus die volste reg om jou plig te wys, doen ek liewer 'n beroep op jou op grond van die liefde. Dit doen ek, Paulus, wat 'n ou man is en nou ook 'n gevangene is in die tronk. Ek doen 'n beroep op jou in belang van my kind, Onesimus. En as Philemon hierdie brief lees, en hy hoor die woord Onesimus, dan sug hy baie diep. Want daar's 'n storie agter Onesimus. Hier in die gevangenis het ek sy geestelike vader geword. Voorheen was hy vir jou nie gebruik nie, maar nou is hy baie bruikbaar, sowel vir jou as vir my. Ek stuur hom na jou toe terug, en my hart gaan ook saam met jou. So wat hier gebeur is, Onesimus was Philemon se slaaf. En jy gaan later in die brief sien, Onesimus het van Philemon gesteel en toe gevlug in die tronk beland, waar Paulus ook al is, en Paulus loop hom raak, en hy vra sy storie uit, en Onesimus sê, ek het vir 'n man gewerk in Kolosse met die naam Philemon, en Paulus sê, ek ken hom baie goed. Ek gaan 'n briefie skryf, en vir hom sê, hy moet jou terugvat. En dis dan waar die hele storie ontknoop. Wat my betref, sou ek hom graag by my wou hou, sodat hy my in jou plek kan dien, terwyl ek terwille van die evangelie gevangene is. Maar ek wou niks sonder jou instemming doen nie, sodat jou weldaad nie uit dwang sou wees nie, maar uit vrye keuse. Nou hierdie ding van vrye keuse is nogal groot in hierdie brief, waar Paulus vir Philemon sê, ek is ouer as jy, ek weet wat jy moet doen, maar gaan nie vir jou sê wat om te doen nie. Hoopelik kies jy die regte ding. Jy moet self kies. Ek kan nie vir jou sê jy moet dit doen nie. Jy moet self kies wat jy wil doen. Miskien was hy 'n kort tydjie van jou weg, juist daarom, sodat jy hom vir altyd sou terugkry. Nou nie net langer as 'n slaaf nie, maar meer as 'n slaaf, 'n geliefde broer. So hierdie briefie kom, en Paulus sê vir Philemon, ek stuur Onesimus terug, nie as 'n slaaf nie, maar ek wil graag iets groots van jou vra. Neem hom terug as jou broer. Dit is hy besonderlik vir my, hoeveel te meer sal dan nie vir jou ook wees nie, as 'n mens en as 'n broer in die Here. En hier word die storie ongelooflik gevaarlik. In daardie tyd het jy die volste reg gehad, as jou slaaf wegloop, volgens die Romeinse wette, om hom dood te maak. Jy kon wetlik enigiets met hom doen. Daar was eintlik 'n paar goed volgens die Romeinse wet. Jy kon sy gesig gesny het, dat die letsels op sy gesig lewenslank 'n teken daarvan is dat hy 'n oneerlike slaaf is. Jy kon hom verbrand het. Jy kon hom vir die leeu's, jy kon 'n partytjie gehou het, jou bure genooi het en hom vir die leeu's gevoer het. Jy kon hom gekruisig het. Jy kon 'n staalketting om sy nek gesit het. En dit was dan 'n teken van 'n slaaf wat weggeloop het en dan sê hy maar soos 'n dier versorg het aan die ketting. En dit was so amper half die kultuur van daardie tyd. En nou kom Paulus met hierdie brief. En wat mooi is hiervan, hy stuur nie vir Philemon 'n persoonlike e-pos wat hy by die huis kan lees waar niemand sien. Hy sê hier's 'n brief en ek wil hê jy moet hom in die gemeente lees. Jy moet Onesimus terugvat as 'n broer. En op daardie oomblik kan jy hoor hoe dit in daai gemeente stil word.
Want almal besef wat hier moet gebeur, dat Filemon moet teen die Romeinse kultuur draai. En eintlik homself verneder om hierdie man terug te vat in sy huis. Dus, as jy my deelgenoot in die geloof is, ontvang Onesimus soos jy my sou ontvang het. As jy jou enige skade aangedoen het of iets skuld, want ons dink hy het geld geskuld, sal ek dit betaal, Paulus. En hier skryf ek Paulus met my eie hand, ek sal dit betaal. So hy teken die check. Hy sê vergeet van die skuld, ek sal dit betaal. Ek hoef jy natuurlik nie daaraan te herinner dat wat jy is, jy aan my te danke het nie. Paulus is 'n kwaai ou oom. Ja broer, in die naam van die Here, bewys my hierdie guns. Maak my hart bly soos 'n broer in Christus. Ek skryf aan jou in die vertroue dat jy sal doen wat ek vra, maar jy moet kies. Ek weet ook dat jy selfs meer as dit sal doen. So op grond van die liefde wat ek van jou gehoor het, Filemon, in die begin, dat jy hierdie groot liefde het, weet ek eintlik dat hierdie ding nie vir jou so groot sal wees. Jy sal nog baie meer doen. So nou lees Filemon hierdie brief in die gemeente. So Paulus het hom ongelooflik, soos ons in Engels sê, sit hom op die spot. Hou sommer ook vir my huisvesting gereed, want ek hoop dat God in antwoord op my gebede my aan julle sal teruggee. Epafras, wat saam met my terwille van Christus in die tronk is, stuur vir julle groete en ook al my medewerkers. Die genade van die Here Jesus Christus sal by julle bly. So wat gebeur hier? Paulus daag die gemeente uit om radikaal anders op te tree teen die Romeinse kultuur. En die radikaliteit van die optrede is gegrondves in liefde. In die radikale liefde wat Jesus geleef het, wat moet deurskyn in die optrede van die gemeente, en spesifiek vir hulle, om die slaaf wat van hom gesteel het, terug te vat. En is 'n baie skerp brief hier. Hy sê nie vir Filemon, ek wil met jou hieroor praat, kan ek Onesimus terugstuur? En hy sê, hier is die brief en Onesimus is op pad. Hy kan enige tyd in die gemeente se deur klop. Enige tyd kan hy daar instap. So hierdie gemeente gaan in 'n tyd in waar hulle gekonfronteer word met wat dit eintlik beteken om radikaal die opstandingsliggaam van Christus te wees, wat radikaal die opstandingsliefde leef en moet kies om dit te doen. So hier op die eerste plek, hier in die geboortefase van die eerste gemeente, konfronteer Paulus hulle met 'n baie diep stuk identiteit. Is julle Romeinse burgers of burgers van die koninkryk? Jy kan nie albei wees nie. En as jy dit vir gemeentelede gesê het in Jerusalem, was dit 'n maklike vraag. Hulle was nie soos Kolosse nie. Kolosse was die hart van die Romeinse kultuur en die ontvangers van hierdie brief, hierdie Christene was Romeinse burgers en dit was vir hulle goed om dit te wees. Hulle het slawe gehad wat hulle bedien het, hulle het rykdom gehad, die keiser het hulle beskerm en Paulus konfronteer hulle met hierdie stuk identiteit. En hy's baie skerp. Hy vat direk die kultuur aan. In hierdie brief lees ons dat Filemon was 'n eienaar van slawe, in die Grieks 'n kyrios, en hy het 'n doulos gehad, 'n slaaf. So ons kry twee kategorieë in hierdie brief, die eienaars en die slaaf. Hulle wat reg het en hulle wat geen regte het nie en wat hulle enigiets mee kan doen. En nou is Paulus baie skerp. In die 3de vers sê hy, genade en vrede vir julle van God die Vader en die Here Jesus Christus. Nou die woord wat hy vir Here gebruik in Grieks is kyrios, wat vertaal word met meester. So wat Paulus hier sê is, genade en vrede vir julle van Jesus, die meester van almal, wat aan jou genade bewys het. En wanneer Paulus dit doen, stel hy eintlik vir Filemon en Onesimus op dieselfde vlak. Hy sê, daar's net een meester. Julle dink julle is meesters in die Romeinse Ryk. Daar's net een meester en dis Jesus, en almal onder hom is eintlik maar slawe van die wêreld. So hierdie titels wat jy het van eienaar en meester is eintlik 'n lig. As jy in die liggaam van Christus leef, is daar net een meester en dis
Jesus. En die res is almal broers. En sommer in die 3de vers stel Jesus vir Filemon en Onesimus gelyk in status. Filemon, jy en Onesimus is eintlik presies dieselfde. En dan spreek eintlik die gemeente ook aan, nê. Julle wat daar sit, wat klomp slawe het, wat klomp titels het, aanspraak maak op 'n klomp goed, wat dink julle is beter as ander mense, wat baie keer ander mense so hanteer. Julle is eintlik gelyk. In die koninkryk van God is almal gelyk. So wat Paulus hier doen direk is, hy kritiseer 'n Romeinse stelsel wat mense in kategorieë plaas. Van meester en slaaf. In en uit. Bo en onder. Binne en buite. En met dit daag hy die gemeente uit met 'n klomp kyrios, 'n klomp meesters wat daar sit, wat 'n identiteit oor hulle self het in terme van hulle besittings, hulle eer, hulle aansien, om in die eerste plek te begin oop wees vir die geringstes en die verstootes en die wat seer is, vir die gebruiktes, vir die misbruiktes, om 'n tuiste daar te kry, maar meer as net om oop te wees vir hulle. Dis een ding om te sê, ons deure is oop vir julle, kom in, maar om gelyk met hulle te leef. Dit was die uitdaging en die seer van daardie gemeente met daardie briefie. Ek wil hê julle moet op 'n gelyke vlak begin leef as broers. Ek wil graag hê julle moet almal in jou lewe hanteer as broers. Ek wil hê julle moet julle titels as kyrios, as meesters van ander, as bo ander, as meer as ander, wil ek hê moet julle weggee. En die koninkryk help dit nie. Sien die prentjie wat ons het van hierdie gemeente in vers 7, daar waar hulle mekaar warm broei en mekaar lief het, is 'n groep mense wat dieselfde dink, dieselfde voel, dieselfde regte het en mekaar amper daar op 'n manier koester. En Paulus sê, dis baie mooi, dis baie goed, maar daar's nog iets anders. Ek het so 2 weke terug iets gesien in die media wat my geloof ek aangegryp het. En dit was die onlangse besoek van die paus aan Amerika. Ek het 'n prentjie gesoek om dit wat in Kolosse gebeur met hierdie brief te probeer verduidelik of te vra, hoe maak dit sin vir ons gemeente? Want om hierdie brief net so toe te pas op ons is baie moeilik. Ons leef baie jare later. Maar iets daarvan moet tog waar wees. En hierdie prentjie het my help om iets te verstaan van wat gebeur het. Die paus het die wêreld gereis en wêreldleiers besoek om te hoor hoe gaan dit in die wêreld. En toe gaan besoek hy vir Barack Obama in Amerika. En hy het gesê, het maak nie saak waar hulle eet, wat hulle doen nie. Hy het net een versoek. Hy wil asseblief in 'n Fiat ry. In 'n klein Fiat deur die strate van Amerika. Hy sê eintlik het ek 2 versoeke. Ek wil in 'n Fiat ry en ek wil hê jy moet saam met my in die Fiat ry. En hier het nogal Amerikaners se harte aangegryp. Hierdie wêreldleier wat hulle besoek en hulle president uitnooi om op 'n plek te leef waar hy van tevore nooit geleef het nie. En dan is daar 'n klein Fiat met die paus, die 2 belangrikste mans in die wêreld op die oomblik, deur die strate van New York, Washington in 'n klein Fiat. En daarmee dink ek wat die paus iets vir Amerika sê oor dit wat hier in Filemon gebeur, oor die aard van die opstandingsliggaam van Christus, oor 'n sagter manier van leef, 'n weggee van titels, 'n weggee van eer, 'n gelyk leef met alle mense, al is jy die president van Amerika en die paus in een van die grootste kerke in die wêreld. En dieselfde paus skryf hulle ook in die artikel, eet elke Woensdag
saam met die skoonmakers van die Vatikaanstad, aan dieselfde tafel waar die kardinale hom ontmoet. So aan sy lewe kry ek so iets van 'n prentjie of 'n gevoel van wat Paulus vir Filemon sê, vir die gemeente sê, en miskien in 'n opstandingstyd vir 'n gemeente wil sê, wat weer nadink oor, hoe moet ons hierdie nuwe realiteit van die opstanding van Christus lewe? En nou gaan ek maar probeer om 'n paar lyne te trek. Ek dink die uitnodiging vir ons is, in vandag se tyd, dink is daar ook twee kulture waarmee ons gekonfronteer word. Aan die een kant hierdie opstandingskultuur, liggaam van Christus, van 'n groep mense wat opstaan in die liefde van Christus, wat radikaal oop is, wat langs mense leef, op so 'n manier dat wanneer hulle so leef, hulle God in daai mense teenwoordigheid kan sien. En dan is daar die wêreldse storie, wat tog maar vandag nog soos kolosse is. Daar is 'n ander storie wat ons in Barack Obama, in die wêreld, in ons president, in ons land, in ons eie lewens sien, die storie van eer, aansien, minder, meer, grense, verdeeldheid, misbruik, menslike uitbuiting, arrogansie, titels. Dis daai storie. En dan wil ek sê, dink ek, is dit ons as 'n gemeente, as 'n groep mense se werk om mekaar te bly uitdaag om eerder die ander storie te vertel. En dan 'n paar praktiese goed, nê. Om te sê, dit is dan ons werk as 'n groep mense. Ons is die mense wat grense afbreek, dat almal kan deel in liefde. Dis ons werk dan, as die opgestaande liggaam van Christus, om nie net te praat oor die hemel as ons doodgaan eendag nie, maar om te sê die opstanding is dit wat 'n groep mense inspireer en gehoorsaam hou en getrou aan daan, dat ons die mense sal wees wat grense afbreek. Dis my ervaring dat ons baie keer filosofies en teologies oor die opstanding kan praat. Waar Filemon help ons om aan die praktiese realiteit daaraan te vat. En nou, as ek kan begin afsluit om 'n paar praktiese riglyne te gee, miskien die inleiding van Sint Francis van Assisi te gebruik. Iemand wat baie jare terug geleef het, wat baie lief was ook vir die Here in sy teenwoordigheid sê. Ek gaan dit 2 keer lees. Die gemeenskap van gelowiges wat glo in die opstanding is mense wat 'n instrument van vrede is, mense wat waar daar haat is en verdeeldheid is, liefde bring, en waar daar onreg is, vrede bring. Die gemeenskap van mense wat glo in die opstanding is 'n groep mense wat 'n instrument van vrede is, mense wat waar daar haat is en verdeeldheid is, liefde bring, en waar daar onreg is, dit beklei en vrede bring. Dis om in die krag van die opstanding te leef. Die 2 stories, die storie aan die wêreldse kant, haat, verdeeldheid, grense, in, uit, bo, onder, titels, arrogansie. En die ander storie, om te weier om mense in kategorieë te plaas of te definieer, te haat, oop te bly en langs mense te leef. Goed. Nou moet ek 'n paar praktiese riglyne gee. Dis die moeilike gedeelte. So jy gaan self dalk hierdie week moet vra, wat sê die Here vanoggend vir my? Dink vir die gemeente, miskien dit. Dis ons werk om mense byeen te bring en vrede te bring. Dis ons werk. Ons is die mense wat tafels dek. Ons is die Paulus in tronke wat Onesimus terugstuur na Filemon toe en sê, julle moet vrede maak en mekaar in die oë kyk. Dis 'n gemeenskap van gelowiges wat sê, jy sit elke Sondag daar en jy sit elke Sondag daar. As hy nagmaal gebruik en skiep hierdie tafel, wil nie dieselfde tafel sit nie. Dis 'n groep gelowiges wat mekaar sê, ons kan nie so leef nie. Ons moet julle by mekaar uitbring. Ons is die vredemakers. Ons moet mekaar daaroor bly challenge en uitdaag. Die tafels bly dek waar mense mekaar in die oë kan kyk.
Ons is die groep mense wat mekaar moet strek om op nuwe plekke te leef wat vir ons ongemaklik is. Buitengrense in radikale liefde. Ons is 'n gemeenskap wat mekaar moet uitdaag en moet sê, sit jouself op 'n plek neer waar die Here jou kan begin beweeg buite jou grense, dat die liefde jou kan begin transformeer, al is dit vir jou ongemaklik. Ons is die groep mense wat moet sê, ons weier om aan die status quo van die wêreld deel te neem, die status quo van eer en aansien en titels en meer en minder. Ons weier om daaraan deel te neem. Almal is gelyk. Ons is die mense wat grense moet afbreek. Kan ek dit weer sê hoe dit vir my belangrik is? Ons is die mense wat grense moet afbreek. Ons is die mense wat mekaar moet bly uitdaag om in liefde te bly leef. En dit begin by jouself. Ons is 'n groep gelowiges wat mekaar moet help om praktiese maniere te vind om die liefde van God voelbaar te maak. Ons moet mekaar bly konfronteer met Onesimus. Daardie deel wat ons graag in die tronk wil hou, wat wil sê, as Onesimus daar is dit vir my goed. Here, enigiets anders behalwe Onesimus, asseblief, hou hom net daar. En baie van ons het verskillende dinge, maar dis gemaklike, geregverdige ongeregtigheid, is daardie dinge wat ons mekaar sê, dis regtig alright as jy so voel. Want dit en dit en dit en dit. Dis regtig okay as jy op daardie plek in liefdeloosheid leef, want jou broer of jou sussie het dit en dit gedoen. Ek verstaan dit. Ons is die ouens wat mekaar bly konfronteer sê, nee. God se liefde nooi jou uit om Onesimus in die oë te kyk. Daar's geen gemaklike, geregverdige ongeregtigheid in die opgestaande liggaam van Christus nie. Dat ons nie net mekaar hier warm hou nie, maar ook mense en dinge innooi wat ons sal help groei uit ons ooridentifisering met ons titels, ons bevoorregte identiteit en dit waarmee ons gemaklik is. Ek hoop jy sal tyd gebruik om te gaan dink oor vanoggend. 'n boodskap soos vanoggend of 'n preek is net 'n inleiding. Ek weet nie waar jy in jou storie is nie. Jy moet hiermee gaan worstel. Waar leef ek meerderwaardig? Waar leef ek op 'n manier dat ek mense seermaak? Waar sal God my uitnooi om gelyk met mense te leef? Ek weet nie wat die vraag vir jou lewe is nie. Dis die teks vanoggend. Die punt is, ek dink die impak op die gemeente was, ons weet nie wat het gebeur nie. Ons weet nie wat Philemon gedoen het nie. Die brief stop daar. Ons hoop hy het die regte ding gedoen. Maar ek dink nogal daardie gemeente het baie lidmate verloor. Ek dink dit het van daardie dag af met daardie gemeente miskien bietjie slegter begin gaan in lidmaattal, omdat die skui vir daardie mense om hulle kyrios, hulle meesterskap, hulle verknogtheid aan die Romeinse kultuur, wat sekere mense bo ander hou, weg te gee, dat en miskien is dit wat gebeur, waar mense het reg om radikaal die liefde van God te leef, dat dit mense strek. Maar ek kan net dink wat so 'n ongelooflike getuie Philemon vir daardie gemeente was, toe hy daardie brief oopmaak, hy lees hom en Onesimus klop aan die deur en hy nooi hom in en hy versoen met hom en Philemon sluit dit af om te sê, gaan doen julle nou dieselfde. Die getuienis en die stories wat sou loop oor daardie gemeente, ek kan net indink as jy die koerant sou koop, sou daar gestaan het, julle sal nie glo wat het gebeur nie. Philemon het sy slaaf Onesimus van hom gesteel het teruggeneem en hy bly in sy huis soos 'n broer. En behalwe dit het 6 ander lidmate dit ook gedoen. En nou is daai kerk vol kyrios en doulos en slawe wat mekaar as broers hanteer. Hulle bedreig ons status quo. Almal stroom soontoe. Die slawe raak arrogant teenoor ons, die eienaars raak laks met die slawe.
Hulle bedreig ons status quo, wat gaan ons doen? Ons gaan hulle doodmaak. En hulle het. Die vroeë kerk gaan in 'n tyd van verdrukking in, vir 'n klomp redes, maar dis die een. Onder die radikale liefde van God, hulle net so gechallenge het en uitgedaag het op 'n manier, dat die wêreld net gesê het, sien nie kans hiervoor nie. Aan wat 'n storie herinner dit julle? Die storie van Jesus. Die koerant berigte dieselfde gelyk in daardie tyd, van hierdie man van Jesus. Hy eet saam met slawe, hy's vriende met die prostituie, hy's vriende met die bedelaars. Die een teks sê, hy's 'n wynsuiper en 'n vraat, hy nooi mense in sy huis in, en die Joodse mense op daardie stadium sê, hy bedreig die status quo. Almal kan nie in wees nie, almal kan nie gelyk met ons wees nie. Wie is hierdie Jesus om so in liefde met mense langs hulle te leef? En kyk wat gebeur, sy beweging groei. Daar's mense wat kom, ons sal iets moet doen. Wat gaan ons doen? Ons maak hom dood. En hulle het. So een van die hoofredes hoekom Jesus vermoor is, hy's vermoor aan die kruis, is omdat God se radikale liefde in sy wese mense so uitgedaag het in 'n kultuur van titels en eer en aansien en grense. Want godsdiens, wat eintlik veronderstel is om mense te beweeg, om grense af te breek, word baie keer iets wat net mense nog fyner definieer en in grense plaas. So ek sluit af met 'n vraag. As die koerant oor ons gemeente moet skryf, wat sal hulle skryf? Hoopelik, glo ek, iets oor die opstandingsstorie. Dis my wens en my droom vir ons gemeente in hierdie tyd, dat ons as gemeente mekaar sal bly uitdaag, om in die krag van die opstanding, die radikale liefde van God, te bly leef. As ons dit nie doen nie, dan flous ons onsself. Ons kan dit dan geloof noem, of kerk noem, maar verseker nie die opstandingsliggaam van Christus nie. Mag die Here ons help. Amen.